Kijk op naar die bergen. Waar vandaan zal mijn hulp komen? Mijn hulp is in die naam van die Heere wat hemel en aarde gemaakt het, wat trouw blijft tot in eeuwigheid en nooit die werken van sy hande sal het vaar nie. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word julle geskenk van God die Vader en die Heere Jezus Christus door die krachtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons in groot genade gegroet met die uitspreek van die Seun. Kom ons antwoord dan nou op Godse groet en ons sing tot lof van die Heere uit Psalm 48, daarvan die vierde vers, die toosjes beruiming achter in die liedboek. Ek hou aan die voor. Ons wil, o Heer, wat redding skenk, aan al die goedheid bly gedenk, as ons te same is in die woning. Net soos die naam is grote koning, soos die glansverskyning, die vijandse verdwijning wordt aan die volkere bekend, tot aan die aardse verste eind. Die hand wat nooit die kwaad gedoog, reis vol gerechtigheid omhoog. Psalm 48 vers 4, die toosjes beruiming. Broers en sisters, ons het in oprechtheid geantwoord op Godse genade gegroet, maar toch is ons in ons harte nie altyd constant oprecht nie. In Job 11 vers 11 lees ons, God ken skyn heilige mense, hy sien die sonde raak. Kom ons meet dan aan ons leven aan Godse wet volgens Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Heere jou God, wat jy uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dochter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Heere het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Heere dit as gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin,
een beest of een donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Ons het onszelf aan Godse wet gemeet, en as ons eerlijk is, sal ons besef dat ons skuldig is teenoor God en teenoor mekaar. Laat ons daarom ons skuld bely deur te sing uit gesang 232, daarvan die eerste strofe. Ek hou aan u voor, diep o God, diep neergebo, staan ons voor u hoë reg, in volsla onvermoe, hoe word ooit ons saak besleg? Waar ons voor u skuldig pleit, o volmaakte heiligheid, werk u met u gees versoening, deur die heilandse voldoening. Gesang 232, daarvan die eerste vers. Broers en sisters, ons het pas in ons lied ons sondes voor God bely. Hoor dan Godse genade uit Romeine 10 vers 9 tot 10. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met ons hart glo ons en ons word vrygespreek. Met ons mond bely ons en ons word gered. Laat ons daarom nou ons geloof as volg bely. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. Ons het bely dat Jesus Christus deur sy lyding, sterwe en opstanding vir ons die ewige lewe verwerf het. Laat ons daarom sing van ons heerlike toekoms. En ons sing uit gesang 602, daarvan die eerste drie verse. Ek hou aan die voor die eerste strofe. Ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde nuut en vry. Die see en al wat skei verdwyn, God self kom by ons bly. Gesang 602, strofe 1, 2 en 3.
Ons skriflesing kom uit die evangelie volgens Johannes, Johannes 20 vers 26 tot aan die einde van daardie hoofstuk en dit is vers 31. Dit is die gedeelte oor Jesus en Thomas. 8 dae later was Jesus se disippels weer by mekaar en Thomas was by hulle. Hoewel die deure gesluit is, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en gesê, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande. En bring jou hand en steek hom in my sy. Moenie langer ongelowig wees nie, maar wees gelowig. En Thomas sê vir hom, my Here en my God. Jesus sê vir hom, glo jy nou, omdat jy my sien? Gelukkig is die wat nie gesien het nie en toch glo. Jesus het baie ander wondertekens, wat nie in hierdie boek beskryf is nie, voor sy disippels gedoen. Maar hierdie wondertekens is beskryf, sodat jy kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en sodat jy deur te glo in sy naam die lewe kan hê. Tot sover uit die skrif, gras verdor en blomme verwelk, maar God se woorde bly vir ewig staan. Kom, laat ons saam bid. Ons kom voor u troon met vreugde in ons harte. Ons is u kinders, u versorg ons in liefde. Here, ons kyk na die wonderlike van u skepping wat oral om ons is. Ons kan het nie eens begin begryp nie. Ons het lank al besef, ons kan het nie beheer nie. Maar u spreek en dit gebeur. Ja, Here, u is die aanbiddelike God wat nie net geskep het nie, maar onderhou. Voor u geregtigheid, Here, staan ons skuldig. Maar in u liefde en genade laat u ons toe om in Christus voor u te staan sonder rimpel of vlek. Ons dank u vir daardie genade. Here, dat ons nou in hierdie erediens, in hierdie ontmoeting al ons aandag sal vestig op hierdie ontmoeting en dat ons daardeur sal leer, verryk sal word, vol vreugde sal word. Ja, Here, dat ons wat ons hier hoor ook sal gaan verkondig aan ander. Laat ons daarom dit ter harte neem en help ons dat geen gedagte of geluid, geen beweging of enigiets anders ons aandag sal aftrek nie. Ja, dat ons net op u sal fokus. Spreek, Here, ons luister graag. Amen. Kom ons sing saam uit Gesang 423 vers 1, 2 en 3. Kom, laat ons allemaal vrolijk voor God die Here sing. Laat heel die aarde juigend aan Jesus hulde bring. Ons heiland is oorwinnaar, Christus is oorwinnaar. Hy het waarlik opgestaan.
Al was die melodie onbekend, mag die woorden van hierdie lied toch bij ons aanklank vind. Broers en sisters, ons het verlede week beginne kyk op die dag van die opstanding, na die opstanding. En ons het die eerste verskyning aan Jesus aan die disciples gelees. En ons het gelees van vrede vir julle. En nadat hy gesê het vrede vir julle, het hy vir hulle sy wonde gewys en toe weer vrede gesê en toe opdrag gegee. En dan lees ons dat Thomas, wat ook Didymus genoem is, een van die 12, nie daar was nie. En nou gaan ons 'n bietjie vandag na spesifiek Thomas kyk. En ek wil sê, goeiemôre aan elke een van ons wat ook maar 'n Thomas is. Om hierdie verhaal te verstaan, hierdie vertelling en hierdie fokus te verstaan, is dit nodig dat ons 'n bietjie groter prentjie sal kry. Wat sal begin by ons kyk na wat gebeur het in Jerusalem, soos Johannes dit beskryf in Johannes 10. Johannes 10 vers 39 vertel ons, hulle wou hom toe weer gevangen neem, maar hy het hulle ontglip. Hulle wou hom met klippe doodmaak. Hulle was so kwaad vir Jesus, dat hulle hom wou doodmaak. En daarom gaan Jesus buiten hulle bereik, buiten Jerusalem. En as hulle dan met mekaar praat, dan sê hulle, hy sal seker nie terugkom vir die fees nie. Want hulle weet, dis hulle geleentheid om hom gevange te neem, want buiten Jerusalem het hulle nie regtig jurisdiksie en mag nie. Maar in Jerusalem het hulle alle beheer. Hy sal nie naar die fees toe kom nie. En dan sê Jesus vir sy disciples, ons gaan Jerusalem toe. Hulle sê vir hom nooit, Rabbi, jy kan nie dit doen nie, nou die dag wou hulle jou doodgemaak het. En nou gaan jy weer Jerusalem toe. Maar hulle ken Jesus ook goed genoeg, om te, toe hy sê, ons gaan Jerusalem toe. Dat hier dieselfde, en nou kom ietsie van sy karakter na vore, in Johannes 11 vers 16, Thomas, wat ook Didymus genoem is, sê toe vir die ander disciples, kom ons gaan ook, sodat ons saam met hom kan sterwe. Hoekom sê ek, dit is deel van sy karakter? Hy is 'n vurige karakter na watter kant toe hy ook al oortuig is. Hy het twee pole in hom, of absoluut positief, of absoluut negatief. Dis waarskynlik hoekom hy bekend staan as Didymus, wat tweeling beteken. Ons lees nêrens dat hy 'n tweelingbroer het nie, en daarom moet ons waarskynlik hierdie wispelturigheid as die rede vir die Didymus waarvoor hy bekend staan verstaan. En wanneer Thomas tweeling vir die disciples sê, ek glo nie, is dit die absolute voorwaarde tot ongeloof. Ek het niks gesien nie, ek het geen bewyse nie, ek glo nie. Punt. Niks wat julle doen of sê, gaan my oortuig nie. Hy verwoord wat die disciples in hulle harte gehad het, broers en susters, naamlik, ek wil daai wonde sien. Ek wil in daai spykermerk kan indruk, ek wil daai spiesmerk kan sien. Dan sal ek glo, en ons het gesien verlede Sondag,
Sonder dat hulle dit gesê het, is dit precies wat Jesus met hulle gedoen het. Nou, hy gesê het vrede, het hy gesê, hier is my wonde, kom, voel, dis ek. Hierdie gebeurtenis, broers en susters, is van groot belang in 'n tyd waarin die wêreld al hoe meer en al hoe hardere streep probeer trek deur die opstanding van Jesus. As jy in die universiteitsklaskamer gaan sit, gaan die professor met groot oortuiging vir jou sê, die konsensus onder navorsing is dat daar sulke insidente was, sulke toevallighede, sulke sameloop van omstandighede was. Niemand het gedink aan opstanding nie. Toe het 'n paar disippels dit begin dink. En toe het hulle ander begin oortuig en mettertyd is al hoe meer mense oortuig tot op die ou einde die kerk oortuig is. Die Jesus volgelinge oortuig is dat Jesus opgestaan het. Dus met ander woorde, 'n klein begin wat al hoe meer momentum gekry het en soos die mense oortuigend gepraat het en vooral met Paulus wat skielik bygekom het, het al hoe meer mense geglo totdat het 'n kritiese massa bereik het en allemaal oortuig was van sy opstanding. Dit is wat die wêreld jou sal vertel. Maar agter dit staan met ander woorde, eintlik het Jesus nie opgestaan nie. Iemand soos van aarde sal vir jou sê, Jesus het in die verkondiging opgestaan. Gert Lynch sal vir jou sê, Petrus het so skuldig gevoel dat hy die Here verraai het, dat die enigste manier wat hy hierdie skuld kon verwerk was om Jesus te ervaar as opgestaan. En sy fanatiese oortuiging het ander oortuig. Hy sal ook vir jou sê, Paulus het so skuldig gevoel dat hy Christene vervolg het, dat sy geweet om so gery het, dat hy op Damaskus op die ou einde in hysterie blind geword het, en al hoe hy kon hierdie hysterie van ontsla raak, was om, en dan sit hulle in aanhalingstekens, die opgestane Heer te ervaar. Dit, broers en susters, is wat die wêreld en selfs van die professore vir jou sal wil vertel. Daarom word hierdie omstandighede so belangrik en word die eintlike fokus so belangrik. Want anders as wat hulle wil sê, naamlik dat dit 'n momentum opgebou het, is dit so dat in die eerste paar dae die meeste verskynings, 5 verskynings op 1 dag plaasvind, dan 8 dae later weer en dan oor 'n tydperk van 40 dae verdere 4. Met ander woorde, aan die begin hierdie fokus om almal te oortuig en ja, natuurlik het hulle in daardie skok nie gedink aan 'n opstanding nie. Al is hulle vir 3 jaar daarvoor voorberei, het hulle dit hulle blind gestaar teen die spykers en die bloed in die spies, in die graf. Dit was vir hulle ondenkbaar dat hy opstaan. Maar wanneer hy aan hulle verskyn en hulle kan die wonde sien, het hulle tot geloof gekom. Wanneer Thomas tweeling, 2 gedagtes, 2 spoed, voluit vorentoe of voluit agtertoe, dan sê wat hulle buitendien gedink het, dan is hy maar net eerlik. En ons lees ook nie dat sy afwesigheid die eerste keer positief of negatief geoordeel word nie. Hy was net nie daar nie. Maar Thomas hou vas aan hierdie uiterste nou. Hy is dood. En hy voel 'n bietjie sleg, want hy het nou die dag, en het was letterlik nou die dag in hulle tyd gewees, want het was maar 'n paar dae voor dit wat hulle Jerusalem toe gekom het, en net voor dit het hy gesê, kom ons gaan dan nou maar saam, en kom ons gaan nou maar saam met hom dood. Thomas wat oortuig was, hy gaan saam met Jesus regeer, is nou die een wat sê,
ek gaan dan nou maar saam met hom dood, en dan is dit die einde van het alles. Nou is hy nou maar daar waar Jesus is dood, en hy het saam gegaan, maar hy het op die einde gevlug, so hy is nou nie dood nie, so kom het ek nou glo. Hoekom moet ek, wat een van die 12 is, of nou 11, glo? Dan verskyn die Here Jesus aan hom. En dan gaan hy na die ander uiterste toe van hierdie spoed. Wanneer hy sien, maar Jesus, dis Jesus wat opgestaan het, verander alles. Dit is die Sondag na Paassondag. Hier staan 8 dae later. En onthou, die Jode tel nie Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag nie. Hulle was Sondag by mekaar. So dis Sondag, Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag, Sondag. So 8 dae later is eintlik net die volgende Sondag. Die volgende Sondag is hulle by mekaar en die deure is weer gesluit. En weer verskyn Jesus en weer sê hy vir hulle vrede vir julle. Dalk moet julle die boodskap begin kry, broers en susters. Die vrede wat in Christus is, is 'n vrede wat alle vrede oortref. Dan wys hy dat hy weet wat in die hart van Thomas leef. Sê hy, kom. Kom jy wat sê wat die ander net gedink het? Dan verander sy spoed van ongeloof na belydenis, my Here en my God. Hy is die eerste een om dit dan so in die openbaar te sê vir sy disippels. Maar dis van die uiterste van ongeloof na die uiterste van geloof, namelijk 'n geloofsbelydenis in daardie oomblik van die lewende Here ontmoet. Hy kom tot geloof. Jesus oortuig deur sy teenwoordigheid ook hierdie man wat aan uiterstes gewoond is en uit ongelowig was en volhard het en volstaan het in sy ongeloof. Ten spyte van dit wat hy oor 3 jaar by Jesus gehoor het, dan is dit vir die Here om te sê, glo jy nou? Gelukkig is hulle wat nie gesien het nie en tog glo. Dis ons. Dis ons wat nie daar was nie. Ja, ons was nie daar om te sien hoe hy sterf nie. Ja, ons was nie daar om te sien hoe hy begrawe word nie. Ja, ons was nie daar om te sien hoe hy aan sy disippels verskyn nie. Maar ons glo. Johannes sluit hierdie gedeelte ook dan af met hierdie woorde. Daar is nog baie ander wat die Here gedoen het. Maar hierdie is genoegsaam en dis genoeg vir julle om te glo. So glo nou. Dis waartoe ons geroep word. Weet julle broers en susters, partykeer is elkeen van ons ook maar Didimus. Ons is in daardie oomblikke wat ons in erge vertwyfeling is. En dan is ons in daardie oomblikke wat ons absoluut oortuig is van alles. Dis natuurlik. Maar daar's genoeg vertel vir elke een om te glo. Maar het hou nie daarop nie. Hierso is 'n ander, kom ons noem dit subtekst, 'n ander verhaal wat aan die gang is om af te speel. Dis die verhaal tussen lewe en dood.
Dit gaan oor hom wat gesterf het, hy wat dood is en die finaliteit van die dood. So finaal, soos Thomas se besluit is, hy is dood. So finaal is die dood in ons oë. Wie dood is, kan nie weer lewe nie. Dis die oortuiging en laat ek vir jou sê, as jy daar staan en jy weet het, by 'n graf of by 'n begrafnis, dan is die finale van daar die doodse lag wat in jou hart echo duidelik. Is verby, is oor, is klaar. En toch, hier is ons vandag. Nie omdat die dood die finale woord het nie, maar omdat daar 'n woord na die dood gekom het. Die logos, die woord was in die begin daar. Daar die woord, hoe sê Johannes 1 vers 1, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was self God. Dan verwys hy na Christus. Hierdie woord bring die lewe. En dis die oortuiging waarin ons nou lewe. Ook te midde van die dood wat soos 'n brullende leeu tussen ons deurloop en ons geliefdes oes na willekeur onverwags ongevraagd. Die dood is die werklikheid in 'n oomblik vir Thomas. Maar dan ontmoet hy die Here en dan word die lewe die werklikheid. En daarom sê Johannes, deur te glo het jy die lewe. Deur te glo in hierdie Here Jesus wat gesterf het en opgestaan het en dit bewys het, het jy die lewe. Nie hierdie lewe wat agteruit gaan en op die dood uitloop nie, maar die ewige lewe. Dis die verhaal wat in die agtergrond speel, hierdie stryd tussen dood en lewe. 'N stryd wat gewen word deur die woord lewe. Dis wat ons as gelowiges ook in ons tweelings bestaan altyd moet onthou. Die sterker een is die lewe. Die tweeling het 'n bietjie omgedraai. Eers het ons gelewe met dood as finale woord. Nou sal ons dood gaan met lewe as finale woord. Dis 'n ander tweeling. Dis 'n ander Didymus wat nou na vore kom. Die Didymus wat sê, my Here en my God is die een wat lewe. En daaraan moet ons vashou. En daaruit moet ons lewe en mekaar bemoedig. Hy was dood, maar hy lewe. Ons sal sterwe, maar ons sal lewe. En basta met almal wat dit anders wil hê. Wat wil hê, hy moet net in kerugma opstaan, net in verkondiging opstaan. Hulle wat dink dat ons nou maar net 'n bietjie 'n veiligheidsmeganisme moet hê. Nee, kom ons omhels hierdie eienskap van Thomas, nie die twyfel deel nie. Die uitroep van my Here en my God. Want in daardie woorde is lewe. Elkeen wat sê my Here en my God sal lewe. So spreek die Here, Here. Amen. Kom ons bid saam.
Here, wat een vreugde. Ons leven en sal leven. Ons het ook ons oomblikke van twyfel, Here. En anders as Thomas Didymus, sê ons dit nie altyd hardop nie. Ons sit met daardie worsteling in ons harte, maar U kom en spreek ons in ons diepste menswees aan. Ook daar waar ons deure van ons harte gesluit is vir die res van die wêreld, vir ander mense. Daar waar ons allemaal en alles probeer uitsluit, achter daar die geslote deure, daar verskyn U en gee ons vrede. Dankie Here dat U in daar die donker diep binnenkamer van ons ingaan en die lig bring. En nie daar verskyn met verwyte nie, maar met genade en ontferming. Dra ons as gemeente, Here, in dit wat ons doen, lei ons telkens op U weë. Dankie, Here, vir die mense rondom ons, ons vriende, ons geliefdes, die mense met wie ons in verhouding staan. Help ons, Here, daar waar daar spanning en wrijving kan wees. Laat ons sal onthou dat elke een van ons een eie mens is, met eie goeie dinge en eie streke. Maar dat die elkeen van ons kind noem en dat ons mekaar broer en suster noem. Ons bid vir hulle wat in ongeloof lewe. Hulle wat nie daar die tweede keer teenwoordig is nie, hulle wat nie wil aanvaar dat U die dood oorwin het nie. Hulle is bejammeringswaardig, Here, maar ontferm U asseblief ook oor hulle en dat hulle tot besef sal kom, U het oorwin. Hulle kan maar verby hulle slimheid kyk en die leë graf sien as die teken van hoop. Dat ons daar die teken aan allemaal sal gaan verkondig, Here. U het genoeg gedoen vir ons om te glo. En ons allemaal sê, een van hart, my Here, my God. Amen. Gesang 417, al twee verse, Jesus, ons eer U, opgestane Heer, lewensvors koning, U het triomfeer. Hoe was U verneder, hoe het U gelei? Hoe is U verheerlik? U voer heerskappy, Jesus, ons eer U, opgestane Heer, lewensvors en koning, U het triomfeer. Thank you.
Ontvang die seën van die Here en gaan huis toe in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.